Goeiedag en baie welkom by vandag se oordenking. Hierdie week gesels ons met mekaar oor geloof. Teen die tyd weet ons al dat dit glad nie so vanselfsprekend is om te glo soos wat mens dink jy moet nie. Daar is mense wat uit die staanspoor makliker glo as ander, maar omdat geloof 'n dinamiese ding is wat voortdurend groei, gebeur dit dikwels dat mense geloof 'n knou toegedien word. Een ding wat heeltemal te veel gebeur is dat mense jou geloof in God verloor en dan dink dat dit oor God gaan, terwyl jou diep ontnigtering eintlik in ander mense lê. Dis natuurlik hoekom die tradisionele kerklied begin met moet op prinse nie vertrou nie, by wie niemand heil kan vind. Hierdie woorde kom eintlik uit Psalm 146, waar daar staan moenie op magtiges vertrou nie, nie op 'n mens nie, hy kan jou nie red nie. Sy asem verlaat hom, hy word weer grond en sy planne is daarmee heen. Dit gaan goed met die mens wat sy hulp van God, van Jakob ontvang. Die mens wie sy hoop gevestig is op die Here, sy God. Die psalme maak dit redelik duidelik. Mense is feilbaar en mense maak foute. As 'n mens kyk na baie van die chaos en gebrokenheid wat in die wêreld aangaan, is dit as gevolg van mense, nie as gevolg van God nie. Elke dag wanneer 'n mens sien hoe die Oekraïne plat geskiet word, en hoe mense se mooi lewens, woonbuurte, teaters, winkelsentrums, 'n musiekskool, kleuterskole en hospitale vernietig word, dan kan 'n mens nie vir God daarby insleep nie. En dan praat ek nie eers van al die ander chaos in die wêreld en in ons eie land nie. 'N ruk gelede stap ek een herfsmiddag deur een van die sinagoges in Praag wat in 'n museum omskep is. Daar's niks in die sinagoge nie. Maar teen die mure van elke vertrek in die gebou is daar honderde duisende name van Jode wat in die nabygeleë konsentrasiekamp dood is. In sommige gevalle is hele dorpies uitgewis, hele families van die aarde af weggevee. Wat my die meeste aan die hart gryp in hierdie uitstalling was die kunstjuffrou wat die kinders in die konsentrasiekamp gehelp het om met 'n eenvoudige vorm van kunstterapie 'n stukkie hoop te probeer bring in hulle verpletterde lewens. Maar op die einde van die dag het dit nie so baie gehelp nie. Nie een van hierdie kinders het dit oorleef nie. Dit was beslis nie God se skuld nie. Mense het dit gedoen. Of soos iemand wat ek ken vertel van 'n vriendin wat sê die mens was nie 'n sukses nie. Dit klink amper so 'n bietjie of mens God daarvoor ook wil blameer. En daarom bly dit hartseer as mense hulle geloof verloor oor mense. As ek dink aan van die diepste geloofsworstelings wat ek al deurgegaan het, was dit as gevolg van die optrede van ander gelowiges. Die teenoorgestelde is ook waar en laat voel 'n mens diep nederig as jy besef dat jy self al die oorsaak was of ten minste 'n rol gespeel het in die geloofstwyfel van 'n ander mens. Dis nie 'n lekker gedagte nie. Dis natuurlik hoekom 'n mens maar altyd hierdie woorde moet naby hou, woorde soos don't judge someone because they sin differently than you. And forgive each other for not being Christ. Maar ook dit is nie heeltemal so eenvoudig nie. Ons mense is maar vreemde wesens. Selfs in die kerk probeer ons beheer wie toegang het tot God en wie nie. Ons wil graag hê dat mense eers die regte goed moet glo voordat hulle aan die kerk kan behoort. Mense moet eers deur ons hoepel spring en aan ons vereistes voldoen. Dit was nie Jesus se benadering nie. Ons sê graag, you must first believe and then you can belong. Jesus se benadering is om te sê, you can first belong and then you will start to believe. Om een of ander rede wil ons Christene baie meer eksklusief wees as wat Jesus was. As mense die evangelies lees, het Jesus mense nie eers geloofsverklaringe laat onderteken nie. Hy het hulle eers ingesluit en dan saam met hulle begin stap en leef. En so het hulle manier van dink en doen en wees stelselmatig begin verander, omdat hulle aan hulle eie lywe kon voel wat dit beteken om by hom tuis te kom. Dalk moet ons in ons eie geloofsvoorstelling begin om ons fokus weg te skuif van mense en na Jesus te draai. Die een wat die evangelies ons leer vir ons kom wys het wie God nou eintlik is.
In Johannes 9 is daar die aangrypende verhaal van die man wat blind gebore is en deur Jesus genees word. Maar dan as gevolg daarvan uit die sinagoge gebaan word. Eers was hy lewend dood as gevolg van sy gebrek en toe hy het uiteindelik kan sien, word hy as dood verklaar omdat die geloofsleiers nie kan verstaan wat hier gebeur het nie. En hy kies om eerder na die een te kyk wat hom gesond gemaak het. In die verhaal is daar 'n aangrypende stuk interaksie tussen hom en Jesus. Daar staan van vers 35 af. Jesus het gehoor dat die Jode die man uitgeban het. En toe hy hom kry, vra hy vir hom: "Glo jy in die seun van die mens?" Die man het geantwoord: "Wie is dit, meneer, sodat ek in hom kan glo?" Jesus het vir hom gesê: "Jy sien hom. Dis hy wat met jou praat." Die man sê toe: "Ek glo, Here." En hy het hom aanbid. Dalk is dit ook die uitnodiging aan ons om in ons eie lewe te ontdek dat as 'n mens Jesus regtig leer ken, kan jy nie anders as om in God te glo nie. En hopelik word my eie manier van wees so deur hom verander dat ek die soort mens word by wie ander mense werklik iets van God leer ken. En wat 'n gebroke wêreld help heel word en verworpe mense help tuiskom. Ons bid saam. Here Jesus, help my om nie my ontnugtering met mense te verwar met geloof in U nie. Help my om eerder na U te draai en minder op mense te fokus, sodat ek deur U iemand kan word by wie ander mense God kan beleef. Amen.